Is u dankbaar om hier te wees? Die Here te kan dien. Amen. Besef ons regtig wat Christus vir ons gedoen het? Sit gou vir 'n oomblik en laat dit net deur jou gedagtes hardloop. Besef jy regtig wat Christus vir ons gedoen het? Pastoor Alwyn, ek weet nie van jou nie, ek preek al baie lank in my lewe. Maar hierdie week, terwyl ek stil word en ek lees deur dit wat Christus vir ons gedoen het, vind ek myself dat ek sit en huil die hele tyd amper. Jy weet, en ons is sterk manne, soos my vrou kom en sê, wat maak jy? Nee, jy weet, ons is besig om af te sonder. En as sy uitstap, dan besef jy dat die trane net weer kom, en my hart en my gees is oorweldig, wanneer ek besef wat Jesus vir my gedoen het. En as enige twyfel het, oor wat Christus vir die mensdom kon doen het, mag jy vandag die sekerheid kry. En as jy oortuig is van wat Christus vir jou gedoen het, mag die oortuiging net groter word. Dis so moeilik om 'n tema te kies, maar terwyl ek sit, kom hierdie gedagte by my op, gered van 'n lewelose lewe. Gered van 'n lewelose lewe. Kom ons gesels 'n bietjie oor dit vanmôre. Want jy sien, as ons nie waarlik gered is en aan Christus behoort nie, dan bestaan ons maar net. En jy voer 'n bestaan. God voorsien, hy doen dit vir die regverdige en die onregverdige, sê die woord. En wat Jesus aan die kruis van Golgotha gedoen het, is onmeetbaar. Hy sê, want so lief, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan nie. Johannes 15 vers 13, hulle gaan dit vir ons hier agter op die bord sit. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Ek het nog net een persoon gesien wat dit gedoen het. En ek praat van dit in totaliteit. Dit was Jesus Christus. Johannes 6 vers 51, kom ons lees dit. As ek met u praat vandag oor gered van 'n lewelose lewe. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in. En die brood wat ek sal gee is my vlees wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Wat ek vir die wêreld sal gee, om waarlik te lewe. En wat beteken dit? Dit beteken dis 'n lewe waarin ek en jy die verlossingswerk van Christus aanvaar, hom aanneem as verlosser en saligmaker, hom innooi in ons lewe en dan alleen kry ek en jy 'n nuwe kans op lewe. Dit is daar, dis die plek waar die lewe begin sin maak. Dis die plek waar jou lewe 'n doel begin kry. Jy's nie net maar daar nie, jy het 'n doel. En dis 'n lewe wat kom uit die hart van God uit. Ek wil vir u sê, as jy dit nog nie verstaan nie, dan moet ons by die Here uitkom. Ernstig. Dis geestelik en dis tydelik. Dis in terme van
verlorendheid, want ons as mens sonder Christus is verlore. Daar's nie vergifnis vir ons sonde nie. Daar's nie redding nie. En ek weet nie of u dit saam met my net besef nie, terwyl ek gaan sit, toe besef ek, Here, u het my gered van verlorendheid. U het my vergifnis gegee. U het redding vir my gegee, want ek het redding nodig gehad. Verlossing, herstel deur u bloed, 'n vol en 'n beter lewe het my deel geword. Ek het diensbaar geraak teenoor my geliefdes en die mense rondom my. Ek beteken iets. En dan die waarborg van ewige lewe vir ewig by die Vader. Maar as daar 'n paar gebeurtenisse is, want ek sit en ek dink, ek sê, Here, wat wil jy hê moet ek sê? En die Here vat my net na hierdie gebeurtenisse toe. Geweldige groot gebeurtenisse van Paasnaweek. En ek wil net hê ons moet so 'n bietjie na hulle kyk. En dit is juis wat aan ons lewe sin gee. Ons verstaan dit nie altyd nie, maar dit is wat sin gee. En die eerste ding wat ek sien, is dat ons sonde was op Jesus. 2 Korintiërs 5 vers 21, en hier is die groot saak wat ons moet verstaan. Israel moes vir hulle eie sonde 'n offer bring. En een keer 'n jaar kon die priester instap in God se teenwoordigheid in. Nou waar die skeiding gekom? Adam en Eva het met God gewandel. Dit spreek van intimiteit, dit spreek van verhouding. En wat gebeur? Pastoor, jy weet, die vrou het die fout gemaak, sy het die man verlei. Dis mos wat ons altyd sê. Vrou het die man verlei. Maar ons 'n paar goed. Die man het nie sy God gegewe roeping uitgeleef daar nie. God het vir hom gesê, heers, hy moes vir die vrou gesê, God het gesê, ons moenie van die appel eet nie, sit die appel neer. En al het sy gestry, ja maar dit lyk en ja maar, daar is gesê, my vrou, God sê, sit die appel neer. Ons gaan moeilikheid kry. En toe die appel eet, wat gebeur? Moeilikheid. Gaan nou met u verder daaroor praat. 2 Korintiërs 5 vers 21, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Dit beteken sodat ek en jy in die regte verhouding met God kan kom. Besef jy dat Golgotha was die plek waar al die sonde van die wêreld op Jesus neergekom het. Al die sonde van die wêreld. Golgotha was die sondigste plek op aarde. Want wat het die engel van Maria gesê? Julle sal hom Jesus noem, want hy sal sy volk van hulle sonde verlos. Dis hy, Jesus, waar al die sonde op die kruis op hom gekom het. En ek en u moet besef dat dit was die plek waar Jesus besef het. Hoekom het hy gesê, Vader, as dit moontlik is, kan hierdie beker nie maar verbygaan nie. Want hy het besef wat hier gebeur. Al die sonde van hierdie wêreld. En as jy vir my sê, pastoor, maar God ken nie my verlede nie, dan wil ek vir jou sê, al die sonde, daar was nie 'n sonde nie, daar was nie 'n siekte nie, daar was nie omstandighede nie, daar was niks uitgelaat nie. Hy het alles op hom gevat. So wat gebeur? Toe hy dit doen, en hy al die sonde van die wêreld op hom vat,
toe word dit moontlik dat vergifnis vir al die sonde 'n werklikheid kan word. Want Lukas 3 vers 34 sê die volgende. Kom ons lees dit. En Jesus sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hoekom? Want hulle is versluier deur die duisternis. Hulle oë is toegemaak, hulle is gebind, hulle word toegemaak, sodat hulle nie kan sien wat se verwoesting en wat se pad daar, wat die uiteinde daarvan nie, want Romeine sê die loon van die sonde is die dood, dit beteken 'n ewigheid sonder God. Nou baie keer sê mense, pastoor, jy ken nie my verlede nie, dan wil ek vir jou sê, probeer God. Probeer hom. Want hier kom die woord, en hy sê, Vader, vergewe hulle, die een wat al die sonde op hom gevat het, ek en hy moes eintlik vir ons eie sonde betaal het. Ons het die dood verdien. Maar Christus vat dit op hom, en hy vat die dood. Hy betaal die prys. Vergewe van sonde, vergewe van ongehoorsaamheid. Vergewe die eie ek, wat net wil hê en wat wil doen wat ek wil hê. Wat is vir my voordelig? Vergewe van hardkoppigheid. Dit beteken ek is vergewe. En as die kerk dit maar net besef, wat Jesus vir ons hier kom sê, want hoe baie keer sê Satan, ja maar jy het gefaal, hier is die sonde, hy kom nie met 'n storie na jou toe nie, hy kom in die werklikheid van ons sonde. Hy kom wys dit vir jou, sê weet jy is nie waardig nie, jy is nie kind van God nie, want hierso. Hierso. Hoekom herinner ons hom nie? Wie jy Satan daar staan geskrywe. Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle besef nie die uiteinde, die gebeure in die uiteinde nie. Is ons nog maar steeds mens? Ja. Wie van u word nie kwaad nie? Ek wil u graag ontmoet. Wie van u raak nie ongelukkig nie? Ek wil u graag ontmoet. Ongeduldig. Onvergewensgesind. Ek wil u graag ontmoet. U wat niks teen niemand het nie. Daar staan geskrywe. Jy is vergewe. Jy is vergewe. Jy is vergewe. Weet jy waar kom alles in effek? Die oomblik as jy daai vergifnis aanvaar en sê, Here, ek het 'n fout gemaak. Ek het sonde in my lewe. Ek is verkeerd. Vergewe my. Weet jy wat gebeur? Dan's daai sonde uitgewis, uitgevee. It's gone. En dan is ons so maklik om te sê, ja, maar daai ou broer en daai ou suster, wat? Hulle is vergewe in Jesus Christus. Wie gee jou die reg en my die reg om enige oordeel te vel? Ons is vergewe deur die bloed van die lam. Nog 'n saak wat ek wil aanraak, is sy sterwe het 'n afgehandelde werk bevestig. 'n betaalde prys, 'n vergifnis en oorwinning deur Jesus wat sterf. Kom ons lees gou Romeine 5 vers 8.
Ons gaan 19 ook lees, hy sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Veel meer dan sal ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van die toorn, vers 10. Want as ons terwyl ons nog vyande was met God versoen is, deur die dood van sy seun, sy bloed wat gestort is, veel meer sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. Ek is versoen. Matteus 27 vers 46. Dit gaan by hierdie gedeelte wat ek iets wil noem. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep en gesê, Eli, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het u my verlaat? Hoekom het God sy rug op sy seun gedraai? Lig en duisternis meng nie. God deel nie met duisternis nie. Hy beweeg nie in dit in nie. Hy's soewerein, hy's heilig, hy's lig. Duisternis kan nie in sy teenwoordigheid kom nie. Toe die sonde van die wêreld op sy seun is, het sy seun gesê, Vader, ek weet u kan nie na my kyk nie. Ek weet u kan nie hierdie goed hanteer nie. Maar hoekom los u my? Want God sê, jy gaan die prys alleen betaal vir die sonde van hierdie wêreld. Dis wat jy gesê het, my kind, jy sal doen. En hy sterf vir my en jou sonde, sonder sy Vader. Hy betaal daardie prys. Weet jy hoe duur was daardie prys om sonder sy Vader te wees? Dis die eerste, die enigste plek, en dit sal ook dit wees, waar daar skeiding gekom het in die drie-eenheid. Wat God sy rug wegdraai. Johannes 19 vers 33 tot 36. Maar toe hulle by Jesus kom en sien dat hy al dood was, het hulle sy bene nie gebreek nie. Maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek, en dadelik het daar bloed en water uitgekom. En hy, wat dit gesien het dit getuig, en sy getuienis is waaragtig. En hy weet dat hy die waarheid spreek, sodat julle kan glo. Hy betaal die prys, en hy sterf. Die dood is die bevestiging dat die werk afgehandel is. Alle kommentare, Bybelkommentare, sê dat die bloed en die water, the water denoted to be a sign or a declaration, ek wil hê jy moet mooi luister, the water of sanctification. Sanctification beteken the action of making or declaring something clean, pure and holy. Die bloed, the blood denoted, en denoted beteken a sign of, a declaration, make known that it is true and real. The blood denoted declaring justification, regverdigmaking, beteken dat ek en jy met God in die regte plek weergestel is om terug te kom. Adam en Eva kon nie meer met God wandel nie, want wat het gebeur? Hulle het agtergekom, hulle is naak, hulle het 'n fout, hulle het 'n probleem. Wat gebeur nadat hulle Jesus steek? Hulle het sy kleed gevat en hulle het hom naak gemaak, sodat
sy klere uitgeloot was. Weet jy wat gebeur? En wat vir my so wonderlik is, in daardie tyd, as jy 'n sondaar was of 'n moordenaar of wat ook al, het hulle jou gestroop van al jou klere. Hulle het jou naak gemaak. Hulle wou jou verneder. Hulle wou jou ten toon stel om te sê, kyk na hierdie wese, hierdie mens wat so gemaak het en nou moet hy sy prys betaal. Weet jy wat, dis eintlik wat met my en u moes gebeur het. Ons moes ten blootgestel word. Ons moes eintlik gewys word vir die wêreld, vir wie ons is. Maar Christus, ons sien dit nie, toe hulle sy kleed afhaal, toe word hy ontbloot vir my en vir jou. En al die sonde wat op hierdie wêreld is, word op hom gesit. Hy word verneder, hy word gehoon, hy word in my en jou plek gevat as die skuldenaar. Sien nie hoe ver het hy gegaan. My redder aan 'n kruis verneder word. Kan nie verstaan hoekom ek vir 'n week lank trane het. En ek besef, Here, wat het U net nie vir my gedoen nie. En hy sterf aan die kruis. Maar weet julle wat gebeur? Daar's 'n profesie wat sê sy bene sal nie gebreek word nie. Dit was ook nie gebreek nie, want hier kom hulle by hom. Hulle kom by hom en hulle sê nie, hy slaap dood. Hulle die ander 2 manne se bene gebreek. Ek gaan nie daaroor preek nie. Dis 'n baie interessante preek. Maar hulle kom by Jesus en hulle sê nie, hy slaap dood. Dis die bevestiging dat alles afgehandel is. En voor enige iets kan gebeur, nou Romeinse soldaat was soos hierdie groot manne, fris, groot ouens, groot arms. En hulle het lang spiese gehad. Nou die spies was omtrent, ek het so 'n bietjie gaan meet, hy was so breed soos my hand. Dis die breedte. En hy was 'n bietjie langer as my hand. Sien nie daar? Bietjie langer as my hand. En wat gebeur is, toe hulle sê Jesus is dood, toe is daar sommige wat sê, nee man, hy is dan die seun van God. En sonder dat hulle besef, kom hierdie Romeinse soldaat, en hy steek die spies. Nou, meeste van die kommentare praat maar van die linkerkant. En dan sê, ja, maar hoekom nie die regterkant en nie die linkerkant? En weet jy wat gebeur? Hy druk hom so half van onderaf in, en toe hy hom uittrek, toe is die water en die bloed daar. Sanctification, dis wat kommentare sê, en justification. Kom ons gaan 'n bietjie medies toe. Weet jy wat gebeur? Jou hart het 'n sak met vog rondom hom, sodat jou hart kan saamtrek en los. Saamtrek en los. As daai sak droog word, kan jou hart nie saamtrek en los nie, dan staan jou hart. As jy dood. So die spies, medies gewys toe hulle dit verduidelik. Medies gewys het daai sterk Romeinse soldaat die spies ingedruk. En weet jy wat gebeur? Hy het hom deur daardie vogtigheidsak gedruk binne in die hart in. Met ander woorde, Jesus het gesterf. Want toe hy die spies uittrek, het die bloed wat in die hart was, begin uitloop, saam met die vogtigheid wat in daai sak is. Sodat niemand ooit sal sê, Jesus het nie vir ons gesterf nie. Dis die bevestiging dat die werk afgehandel is. Sê hierdie tafel nie vanmôre, so dikwels as julle van hierdie brood eet en van hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here. Ek wil vir jou sê, dit was bevestig. Jesus het gesterwe deur 'n Romeinse soldaat ook.
hierdie tafel vanmôre. Ek wil vanmôre vir u sê, vir my en jou as kind van God, as jy vanmôre hier sit, en jy is nie seker van dit wat Jesus gedoen het, wil ek vir jou sê, Jesus het vir jou gesterwe. Hy het al jou sonde op hom gevat. Alles. Selfs dit wat ons baie keer nie eens te kenne gee nie. Alles. En as jy daar sit en sê, ja, maar die Here kan my nie, is klaar vergewe. Is klaar vergewe. Jy moet dit net aanvaar. Jy moet sê, Here, ek vat dit. En as iemand by jou kom en vir jou sê, ja, maar dan sê, hoor jy, so weet jy wat, selfs as Satan, daar staan geskrywe. Daar staan geskrywe. Hy het my vergewe. Hy het vir my gesterf, hy het my sonde op hom geneem. Daar staan geskrywe. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Daar staan geskrywe. Hy het dit gedoen omdat hy my so lief het. Weet jy wat is die groot ding? Ons as kinders van God vier baie keer die nagmaal. Ons gaan aan en ons sê, ja, ek weet die Here het my verlos. Maar ons lewe nie so nie. Hierdie tafel vanmôre, wat sê hierdie tafel? Wat herinner hierdie tafel my aan? Hierdie tafel herinner my aan my identiteit. Wat is my identiteit? I have been forgiven, I've been set free, and I live as a child of God. Hy het gesterf vir my, ek is vergewe. En as hy nie vergewe is, hy kom praat met ons, dan help ons hy seker maak, dat ek weet, ek is gewas in die bloed van die lam en ek is vergewe. Die tweede ding is dat hy gesterf het vir my, en ek ook sterf. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Dis my identiteit. Ek is begrawe, dis hoekom ek my laat doop het. Hoe baie keer moet ons onsself net nie herinner nie. Sê, en ek het dit al vir myself gesê, Hagit, die manier wat jy nou opgetree het, weet jy wat, is nie reg nie. Onthou jy's begrawe. Daar's niks van jou hoor nie, jy's eintlik weggeberre in die, as ek dit spreekwoordelik kan sê, in die grond. En jy het saam met Christus opgestaan. Jy lewe vir hom. Nog 'n deel van ons herinnering is, ek is 'n nuwe skepsel, die ou dinge het verbygegaan, ek leef in die nuwe wat gekom het, ek leef deur geloof in Jesus Christus in die laaste dae. Wie van julle het agtergekom, geloof is nie 'n maklike ding nie, maar is iets wat jy moet toepas. Maar nie net om al hierdie goed te verklaar nie. Die herinnering is dat jy jou autoriteit in Jesus Christus sal verstaan. Verstaan jy jou autoriteit? Wie is 'n kind van die Here? O Here, help ons. Wie is 'n kind van die Here? Die verstaan van jou autoriteit in Jesus Christus. As dit werklik so is vir 'n oomblik, staan saam met my.